Mense gebruik maskers al oor die eeue. 'n Masker is daardie item wat gebruik word om jou identiteit weg te steek of om jouself te beskerm, om uitdrukking te gee aan kuns en kultuur of vir geestelike verbinding. 'n Masker is daardie item wat jy opsit om te ontsnap van wie jy is, van wat jy is, om voor te gee dat jy iemand anders is, om weg te kom van jouself en jou ontblote self. En ons word deur hierdie wêreld en ons samelewing, ons vriende, ons familie, word ons baie keer gedwing om 'n masker op te sit. Wanneer ek na my werksplek toe gaan, sit ek 'n masker op omdat die werk 'n sekere iets van my vereis. My familie en vriende vereis van my dat ek op 'n sekere manier gaan optree en daarom sit ons partykeer maskers aan. Maskers wat my moet beskerm. Masker wat moet weergee dat ek iemand anders is of wat iets moet wegsteek. Daar in Genesis 3 vers 7 tot 10 lees ons waar Adam en Eva se oë oopgaan. Waar hulle letterlik nie net begin sien nie, maar waar hulle ook daardie insig het tot wat het gebeur. En wanneer dit gebeur, het hulle nie meer daardie onskuld nie. Het hulle nie meer daardie masker waar agter hulle kan wegkruip nie. Hulle is nou ontbloot en wie hulle is en wat hulle is nou geopenbaar. Dis nie net aan hulle self nie, maar ook aan die ander een. Die ander een wat nou kan sien, wat het ons gedoen? Adam wat kan sien, wat het ons nou gedoen? En Eva wat kan sien, wat het ons nou gedoen? Hulle het nou daardie kennis, daardie insig om te weet wat gebeur het. Daar's nie meer iets waar agter hulle kan skuil nie. Maar dan besluit hulle tog dat hulle 'n poging gaan aanwend om agter iets te skei en is dan wanneer hulle met vye blare vir hulle klere probeer maak om dit weg te steek. Wanneer hulle nie daarin sukses behaal nie, dan besluit hulle om weg te kruip in die tuin, weg van God af. Hulle moes net 'n plan maak om hulle onskuld te behou. 'n Plan maak om weg te kruip, om voor te gee dat hulle iets of iemand anders is. Maar dis daar in daardie tuin waar hulle ontbloot is, waar hulle besef dat hulle van God af nie meer kan wegkruip nie. Dis vir ons daardie uitnodiging. Neem nou daardie masker of maskers wat jy dra en wat jy gereed het na God toe. Gaan plaas dit by God neer, want daar kan jy nie wegkruip nie. By God kan jy nie daardie masker aansit nie. Jy kan nie jou identiteit van God af probeer wegsteek nie. By God hoef jy nie te voel dat jy nou beskerming nodig het nie deur 'n masker nie. 'n Masker hoef nie by God vir jou voor te gee dat jy iemand anders is nie. 'n Masker is nie by God nodig nie. God is daardie veilige plek waar jy jou masker maar kan laat gaan. Dis daar waar jy gevorm word om die wêreld daar buite aan te pak, om daardie werksomgewing, om daardie vriende en familie aan te pak. Die uitnodiging aan jou is om soos daar in daardie tuin van Eden, jou masker neer te lê en na God toe te gaan, want by God kan jy nie wegkruip nie. En daardie maskers wat jou identiteit en wie jy is van jou af steel, gaan lê dit by God neer en ontdek daai ware self wie jy is. Geen masker is nodig by God nie. En God help ons, God vorm ons om so ook die lewe te kan aanpak sonder daardie masker. Ons almal het 'n masker, maar God sê dat ons welkom is by hom sonder daardie maskers. God sien ons raak sonder daardie maskers en God roep ons, waar is julle? Kom sonder julle masker.